het klaar 'n trou website geskep. Imagine mense se gesigte wanneer hulle die in die mail kry. Hoe maak hulle 'n move? Oh, niks keer jou om die eerste move te maak nie, Nika. Ons is beste vriende en nou wil ek alles opmors met my feelings. Sê my wat jou plan is, dit. Ek weet jy het gejok oor wat in die wet se pakkie was. Jy het nie die looks in die mense se oë gesien nie. Moet jy by Vanessa hulle oorgeslaap nie van my nie. Kon nie help om te hoor jy bied iemand 'n beloning aan om die vermiste kind te vind. Ons kan hom nie vertrou nie. Is dit hoe julle almal voel?